Goeienaand broers en susters. Goeienaand broers en susters, skus, daar was onderbreking. Goeienaand en baie welkom by ons aandoordenking vanaand. Ons gaan vanaand nou afsluit met die saamdink oor die vyfde gebod, die gesagsgebod eer jou vader en jou moeder. Ons het donderdag aand nog een gedeelte wat ons daaroor omtrent gaan doen en dit is die laaste gedeelte sodat jy daar geseën mag wees in die land waar die Here God jou nog gaan heen stuur. Omdat jy gelukkig mag wees in die land waar die Here God jou gaan heen stuur. En ons gaan kyk wat dit beteken. Vir vanaand gaan ons net kyk wat gesag beteken, die gesagsgebod. En vooral in die konteks van Suid-Afrika, die konteks van die regering waarin ons tans sit. En juist dan om die lyne te kan trek oor alles wat ons nou die afgelope tyd saam behandel het. En dat ons kan sien waaroor dit dan nou werklik gaan. Nou wanneer ons eerstens nou moet besef, is dat die konteks van Suid-Afrika sit ons met 'n regering wat algemeen moreel korrup is. Daar is 'n vermorsing van belastinggeld, misdadigers wat sekere ampte binne die regering beklee, die totale sosialistiese beleid van die regering wat mense ontmoedig om te werk, om hulle arbeidsplig, hulle arbeidsroeping in hierdie wêreld te kan uitlewe, en dat hulle totale afhanklikheid van die staat besig is om te bou. Wat ons verdere gedagte moet hou van die regering waaronder ons tans sit, is dat dit 'n totale sekulêre regering is wat onskriftuurlike wetgewings deurvoer, byvoorbeeld die abortiewetgewing wat abortie in alle omstandighede toelaat, dat ons sien dat geselfde geslagshuwelike toegelaat word en aangemoedig word. Nou die groot vraag is, na alles wat ons nou saam na bekyk het, kan 'n gelowige in vandagse konteks, binne die Suid-Afrikaanse konteks, onderdanig wees aan 'n moreel korrupte regering? En wanneer ons dan kyk na wat ons gelees het oor Dawid in die koningshuis van Nebukadneser, korrupte koningshuis, tyd van die Nuwe Testament onder die Romeine, waar die Romeinse owerhede nie baie sterk aandag gefokus het op ons, op die geloof nie, wat eintlik maar geloof vervolg het na ruk. Sien ons nêrens dat daar ooit revolusie, soos ons baie keer gehoor het, voorgeskryf word nie. En daarom voeg ons belydenis in artikel 36 van die Nederlandse geloofsbelydenis by, dat alles wat nie in stryd is met die woord van God nie, moet ons nog steeds die regering die nodige ontzag en respek en eerbied gee. Want, maak nie saak hoe dit lyk nie, hierdie regering kom nog steeds van God af. En die feit wat dit dan meebring, is dat in alles wat goed en reg is, moet ons die regering gehoorsaam wees en die regering respekteer. In lyn met ons geloofsbelydenis moet ons vir die regering voorbidding doen, moet ons ook die regering adviseer in alle morele en etiese sake. Want dit kom daarop neer dat Christene nog steeds nie hoef mee te doen aan alle type wetgewing wat die regering deurvoer nie. Christene hoef nie mee te doen aan selfde geslagverhoudings nie. Christene hoef nie mee te doen aan abortie nie. Inteendeel, ons taak is wel om die woord te verkondig, soos wat ons nou gaan hoor uit 2 Timoteus 4 vanaf vers 1. Hier skryf Paulus dan aan die apostel, of althans aan Timoteus, die jong predikant: Ek vermaan jou ernstig voor God en Christus Jesus van die lewendes en die dooies gaan oordeel. Baie belangrike aspek wat Paulus hier sal sê, die moreel korrupte regering sal ook in verantwoording staan voor die oppergesag, die opperherder, die Here self, en hulle sal verantwoording moet doen oor die wanbestuur wat hulle meegebring het in die ampt wat die Here hulle mee geseën het, en dat hulle ook daardeur gaan geoordeel word, daarvoor geoordeel gaan word, en met die oog op die verskyning en sy koninkryk. Ons is burgers van die koninkryk van die hemele. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan in alle geduld en deur lering. So wat is ons taak in hierdie regering? Wat is ons staak? Ons is nog steeds onderdanig aan die regering, maar ons verkondig die woord wat bo dit alles staan.
Want daar kom een tyd wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle ore gestreel wil word, wat hulle wil hoor, sal hulle vir hulself leermeesters na begeerte uitsoek. Hulle sal hulle doof hou vir die waarheid en hulle tot versinsels wend. Maar bly jy in alles nigter, verdier jou leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, beoefen jou bediening voluit. En spesifiek hierdie, doen jou verdier leiding, doen jou werk as verkondiger van die evangelie, beoefen jou bediening voluit. Die skeiding tussen kerk en staat word juist dan hierdeur Paulus vir ons baie sterk belig, dat die gelowiges se burgerskap is die koninkryk van God. God is ons oppergesag, ons opperherder, ons moet hom alleen eerstens gehoorsaam wees. Die kerk van Christus funksioneer nie staatlik nie, met ander woorde, dit funksioneer nie om gehoorsame burgers aan die staat te kweek nie. Die kerk funksioneer goddelik, koninkryksgerig. Die kerk is die onderdanige burgers van God. En ons voed ons kinders ook op deur katekisasie, ons voed ons self ook op deur woord en prediking, om gehoorsame burgers in die koninkryk van God te wees, om die Here te verkondig, ons is ambassadeurs van die koninkryk hier op aarde, en die taak van die ambassadeur is om die belang van die koninkryk te bevorder, en ook die beeld van die koninkryk te bevorder in hierdie wêreld. As ons dan in 'n kwessie kom wat ons die staat moet teëgaan, dan het ons 'n duidelike roeping wat Paulus vir ons hier ook baie mooi beskryf. Ons mag die dood nooit vrees nie. Wanneer dit dalk ook so word dat die staat begin verwag dinge wat absoluut teen die koninkryk van die Here is, teen die grondwet van die Here, die 10 gebooie, dan mag ons die dood nie vrees as verskoning om nie die werk van die Here uit te voer nie. Paulus skryf dit ook so in Filippense 1 vers 2, vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Ons moet God natuurlik liewer hê as ons eie lewe, ons moet God liewer hê as die staat, sê Christus ook baie mooi in Matteus 22, dat jy Here jou God moet lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en al jou verstand, en jou naaste soos jouself ook. Maar ons liefde vir God gaan alles bo. En natuurlik moet ons verdrukking ly. In 2 Timoteus 4, die laaste gedeelte vers 5, verdier lyding. Die staat gaan ons nie altyd goedgesind wees nie. En wanneer dit dan in 'n kwessie kom waar 'n gelowige die staat moet minag, gaan ons dalk lyding verdier. En Paulus moedig ons aan om dit so te doen, dat ons ter wille van die evangelie hier op aarde ly met die heerlike vooruitsig van die volmaakte koninkryk van God wat met die wederkoms van Christus gaan verskyn. En alles wat ons nou doen, doen ons met die oog op die verskyning van Christus se koninkryk wat ons binnekort verwag. Wanneer dit gaan gebeur, weet ons nie, dat dit gaan gebeur, dit weet ons. En dat dit binnekort gaan gebeur, ons moet onsself in voorbereiding bring dat ons alreeds die gehoorsame burgers is hier op aarde, wat ons eendag gaan wees in die koninkryk van die Here. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, baie dankie vir hierdie wonderlike dag. Ons dankie, Here, dat U ons lei en bewaar deur al hierdie dae. Ons bid, Here, dat U ons ook sal bring onder die groot en heerlike almag wat uit U uitstraal, en dat ons U sal gehoorsaam wees in ons denke en in ons dade. Dra U kerk deur hierdie jare. Gee dat ons as kerk ons sal beywer vir dit wat U in die woord duidelik aan ons voorskryf. En dat ons, geseend deur U genade, U woord sal verkondig, tydig en ontydig. Gaan ook met ons regering, Here, seën hulle in hulle ambtswerk. Gee dat hulle ook sal bekeer en terugdraai na U toe. U wat die oppergesag van alle gesag is, die owerste oor die konings van die aarde. Dra ons deur hierdie nag en die res van die week. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Baie dankie broers en susters, mag julle geseënde nag beleef. Totsiens.